Asai, hi julle, goeiemôre, baie welkom. Dis baie lekker om hier saam julle te wees. Kom ons wag net ons oortoe en ons open hierdie diens met 'n gebed. Here, baie dankie vir die voorreg wat ons het om weer hier by mekaar te kan wees. Waar ons nuwe kwartaal begin het in hierdie week wat verby is, die skole, waar ons nou weer kan afskoop met ons familiedienste en ons jeugaktiwiteite. Dis vir ons 'n groot voorreg om hier by mekaar te kan kom op hierdie mooi dag. Seën ons asseblief in hierdie kwartaal met alles wat voor lê. En mag die koninkryk kom deur alles wat ons doen. Mag ons meer van u beleef op al die wonderlike maniere en deur al die wonderlike mense wat saam met ons by hierdie gebou by mekaar kom, wat deel is van NG Kornspan. Ons bid in naam van Jesus Christus. Amen. Vandag gaan ek gou-gou net so 'n bietjie verduidelik hoe ons kwartaal gaan werk. Ons doen dit so in die begin van elke kwartaal, net so 'n bietjie 'n blik op wat wag vir ons in hierdie kwartaal. En net 'n verduideliking vir die wat dalk vir die eerste keer hierso is, hoe dit werk en hoe dit lyk. So vandag gaan daar nie 'n kinderboodskap wees hier in die kerk nie. Ons gaan dit alles in die half hou vir die saal, maar hier gaan ek net gou so 'n paar punte verduidelik wat ons as familiebedieninggroep net wil hê die gemeente moet bewus wees. En dalk as jy hier vanoggend vir die eerste keer, en dan kan ons dalk van jou vrae so beantwoord. Eers een is, hoe werk ons jeugbediening? Ons is opgedeel van voorskools af. Ja, daar is ons selfs 'n klasse, 'n groepie vir die voorskoolse kinders. So as jy nie seker is of jou kind oud genoeg is nie, bring hom in die gebedskamer. Dis die groot kamer, heel op die bo by die trappe, heel op die punt. Daar sou kom die kleintjies, die voorskoolse ouens by mekaar. So gaan gerus, ouers asseblief, woon dit by. Jy kan saam met jou kind die klas bywoon, sien wat gedoen word en kyk of jou kind gemaklik is daarmee. Sommiges voel hulle is oud genoeg, party nie, maar jy is meer as welkom. So van voorskool af tot by die graad 6 is in die oggend. So wat gebeur is, in hierdie dienstyd, woon ons ouers en ons kinders die diens saam by, ons loof en aanbid ons God saam as familie, as gesinne, ons het 'n kort kinderboodskap, en dan gaan die kinders na die saal toe, waar hulle dan verdeel na hulle klein groepies toe, na hulle katechete toe, en daar behandel hulle die boodskap wat ons behandel het. In die saal sing ons 'n paar liedjies, ons speel 'n paar games, ons vertel so 'n bietjie en probeer op 'n interaktiewe manier die boodskap oordra van die Sondag. Ouers, julle is meer as welkom om ook te sien wat ons daar doen en dit by te woon. So dis wat gebeur en dit is vir die voorskool tot die graad 6. Dis ons junior bediening. Die seniors is in die aande, van 6:30 af in die aande het ons geek, wat staan vir God is goed of God is good, so weerskante toe. Daar word meer Engelse liedjies gesing. Daar is ons 'n ander soort band, 'n ander atmosfeer. Ouers, julle is meer as welkom. Dis nie 'n tienerdiens nie. Dis net 'n ander soort diens. Dis in die aand, maar by daai diens, na afloop van die diens, kuier die wat nie by 'n klein groepie is nie, nie by in die kategese groepe is nie, in die saal terwyl hulle wag vir die kinders. Die tieners gaan dan na hulle klasse toe, waar hulle dan die materiaal wat in die preek behandel is, verder bietjie oorgesels, verder behandel, verder dink daaroor. As jy enigiemand is wat vir die eerste keer hier is en jy wonder hoe om jou kinders in te skryf, woon net enige van hierdie dienste by, of maak net seker jou kind is by 'n kategeet deur met my te praat of deur enige van die kategeete wat jy sien, volwassenes hier te gesels en hulle sal julle help. Die kategeete sal dan die kinders inskryf en al die details skryf wat nodig is. En dis vir ons nodig om julle details te kry sodat ons julle kan in kennis stel via e-mails en SMS'e van kampe en deernagte en al die dinge wat aan die kom is. Die program vir die derde kwartaal, ons het 9 sondae, ons het 2 reekse. Ek gaan nie veel sê van ons tweede reeks nie, ons sal later dit aankondig, maar die eerste ene gaan so 'n bietjie oor die Ou Testament. Ons het die eerste 2 kwartale gesels uit die Nuwe Testament uit om te pas by ons kerkkalender met Pinkster en Hemelvaart en in Paasnaweek. So in die derde kwartaal nou tot die einde van die jaar toe praat ons 'n bietjie oor die Ou Testament. En die materiaal wat ons het met ons kinders, julle ouers is welkom om in die saal te gaan kyk. Daar's 'n groot bord op. Die materiaal help ons om met die kinders kronologies die Bybelverhale deur te gaan en dat hulle dit leer ken en dat hulle weet waar dit inpas, dat die Josef van die Ou Testament nie dieselfde Josef is wat met Maria Bethlehem toe gegaan het nie. Want dit gebeur baie keer as ons dit so ruil. So dis vir ons belangrik. Dan het ons 'n junior deernag. Elke kwartaal wanneer ons nie 'n junior kamp het ons 'n junior deernag die 19 Augustus. Ouers, dit is 'n aand, dit kos omtrent so R30 as ek nie mis het nie. Ek dink ons het die prys verhoog nie. Jy kom laai jou kind hier af, hulle kry aandete en weer ontbyt die oggend. So van so 7:00 af tot 8:00 die volgende oggend babysit ons. So hou dit 'n gedagte.
maak 'n date night vir die 19 Augustus. 24 September het ons senior kampe. Ons het besluit en ons as ring hier in Helderberg kamp saam, ons saam met Helderberg en Strand Noord en Hottentots Holland en Suiderstrand. Ons vier gemeentes, vyf gemeentes baie keer kamp saam en ons doen die hierdie jaar vir die eerste keer ook ons senior kampe saam op die naweek van die 24ste. So hou dit in gedagte, ons sal julle meer daarvan vertel. Belangrike vergaderings. Katechete vergadering volgende of hierdie eerskomende Dinsdag, al die katechete, dan die 16 Augustus is 'n vergadering net vir die deernag, almal wat ons daar gaan help en betrokke is. In September het ons familiebestuursgroep. Nou, ek wil julle nooi, enige iemand wat dalk voel, wat geroep voel om betrokke te raak by een van hierdie groepe, julle is meer as welkom. Daar is altyd ruimte, altyd spasie. Ons is 'n gemeente waar ons graag wil ruimte skep vir jou om jou gawes te gebruik. En as jy voel jou gawe is deel van hierdie familiebestuursgroep, om 'n kategeet te wees, of 'n kinderwerker, of van die boodskappe aan te bied, of te sing, of met die kinders games te speel, of te gaan kamp, of om dalk net 'n bystand kategeet te wees, is jy meer as welkom. Kontak my asseblief, ons sal graag vir jou geleentheid wil gee. Dalk is daar 'n bediening of iets wat ons kan begin, wat jy, 'n gaping wat jy sien, wat God jou roep om te kom vul. Kyk en bid daaroor. Kontak my, jy is meer as welkom om deel van die kategeet groep of deel van die familiebestuursgroep te raak. Daar is geen, dis nie 'n eksklusiewe groep nie. Ons wil net graag hê jy moet jou gawes en talente gebruik. So ons soek ouens wat committed is, wat kan commit aan dit. So dis nie baie vergaderings nie, soos julle sien is 3 vir die hele kwartaal. Mag gesels met my asseblief daaroor. So, hoe kan ons help deel te raak by die kategetespan? En dan natuurlik wil ons verbeter op die punte waar ons dalk bietjie gawes het, waar het nie so sterk gaan nie. So, as jy enigiemand is wat veral betrokke wil raak by die juniors, en 'n klomp games ken wat hulle geleer het iewers of op kampe of iets, en dit saam met die kinders wil speel daar, of liedjies ken, veral, met bewegings by wat hulle vir ons kinders kan leer, kontak my gerus asseblief, dit sal vir my wonderlik wees, om saam te werk, en saam met ons kinders nuwe goed te leer, en ons energie daar te gebruik, wat ons in die saal het hierna. Dan laastens, wat vra ons van ons ouers? Dit is vir ons baie belangrik dat ons ouers saam met ons kinders die dienste bywoon. Kom asseblief saam met jou kind kerk toe. Kinders moet sien hoe dit lyk het wanneer ons geloof groot word. Hulle moet sien dat geloof is nie net kategese tot by belydenis afleg. Dit gaan verder as dit. En hulle sien dit en hulle doen dit net wanneer ons as ouers, of julle as ouers, saam met julle kinders die dienste bywoon. Dis hoekom ons ook die familiediens hier het en baie dankbaar is vir selfs die wat nie ouers is van ons kinders hierso nie. Die oupas en die oumas van ander kinders dalk. Want julle help ons om vir die kinders te wys hoe lyk dit wanneer ons groot is en nog steeds glo. Wanneer ons groot is en nog steeds kerk toe kom. Al hoef ons nie na 'n klasie toe te gaan nie. Al het ons klaar belydenis afgelê. So asseblief hou aan. Dis vir ons belangrik, elkeen van julle wat saam met ons kinders hier is. Baie dankie vir julle geduld as dit baie keer 'n bietjie chaos is. Dis belangrik vir ons. So, hou aan, kom asseblief. En bid vir hierdie kinders. Bid vir hierdie kinders wat ons hier sien, wat tussen ons sit. Dis nodig vir hulle om saam met julle hier te wees op hierdie Sondag. En dan natuurlik die laaste ene ook. Leef en praat jou geloof by die huis. Ons het net omtrent 45 minute met die kinders, wat ons 'n boodskap, 'n Bybel story kan vertel. Nou, ek weet van julle kinders, want hulle doen dit in die 45 minute wat ons met hulle het, hier ook, vergeet hulle 5 minute nadat jy iets hulle gesê het, al klaar daarvan. Soos, bly stil, of sit asseblief, of hardloop in 'n sirkel. Hulle vergeet vinnig dat dit gesê is. En dieselfde met hierdie stories, hierdie Bybelverhale, hierdie lesse wat ons met hulle het. Die kinders vergeet dit, gaan dit vergeet. Hulle gaan dit nooit leef nie, dit gaan nooit deel raak van hulle geloof en hulle Godsbeeld, wanneer ons nie met hulle by die huis daaroor praat. So ons kategete wil baie graag saam met ons ouers werk en ons wil die ouers versterk, maar hierdie is nie 'n werk wat ons totaal al net vir onsself of op ons eie kan doen nie. Ons het ons ouers nodig om saam met ons kinders te gesels oor dit wat hulle hier geleer het. Vra en hoor 'n bietjie en luister 'n bietjie. En praat daaroor. En lees Bybel saam en vertel die Bybelstories by die huis ook. Dis vir ons belangrik en dis die enigste manier hoe ons kinders hierdie geloof, hierdie verhaal van hierdie God en sy mense, wat ons elke week vier, gaan leer ken.
En dan natuurlijk aan die einde van zo'n boodskap, soos ons vandag ook gaan doen, sluit ons af met ons verjaarsdag wat voorbij is. So hier is nou een klomp, wie het verjaar in die, in die vakantie wat voorbij is? Daar soos, kom voor en toe. Jy, kom voor en toe. Enige van ons volwassen is wat verjaar het, jylle hoef nie op te staan of voor en toe te komen, maar jylle kan, jylle gaan iets kry. Hier is ons een klompie. Ek sien Dominee Jannie, het ook verjaar. Daar is ons nog. Great. Wil jy vir ons sê wat jy naam is en hoe oud jy geword? My naam is Wendy en ek het 7 geword. 7. My name is Lena en ek turned 8. 8? My naam is Brand en ek het 8 geword. My naam is Erika en ek het 9 geraak. Ok. So, baie geluk jylle. Baie geluk aan allemaal wat sit by die banke, op ons banke ook. En Dominee Jannie ook. Kom ons sing vir hulle. Ek gaan voorgaan en dan sing ons saam ons gemeente vir almal wat verjaar het, van het ons mekaar laatst gesien het. 1, 2, 3, veel geluk, lieve Maaikies, omdat jou verjaar, mag die Heere jou sien, en nog baie jare spaar. Hiep, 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 laatste piep. Daar sê, baie dankie. Kom ons klap handen vir almal. Brand, sal jy vir Dominee Jannie ook? Hier is sommige uitnodiging ook na ons aandienste. Gerry, die lange wat julle allemaal gegroet het daar by die deur, hy en sy vrye lyn maak hierdie vir ons so af en toe wat hulle vir ons herinner aan iets. En dan dinge, en hierdie die tekstvers waar oor vanaand se diens by Geek gaan. En dis ook sommer ons verjaarsdag geskenke. So baie dankie julle. Kinders, julle kan dan nou beweeg na die saal toe. Ouers wat al vir eerste keer is, julle is welkom om hier te bly of saam te gaan. Kom, skryf het jou kind dan na die tyd in by jou kategeet. Baie dankie. Kom ons blaai in ons Bybels na Kolossense hoofstuk 2. In my Bybel is dit bladsy 264. Vers 6. Aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, moet julle in verbondenheid met hom lewe. In hom gewortel en op hom gebou, vas in geloof soos julle geleer is, en met dankbaarheid vervul. Pas op dat niemand julle van hom af wegvoer, deur teorieë en argumente wat misleidend is. Dit is dinge wat berus op die oorlewering van mense, op wettiese godsdienstige reëls en nie op Christus nie. In hom is die volle wese van God beliggaam, en in verbondenheid met hom deel julle in sy volheid. Hy is die hoof oor al die bose magte. Deur julle verbondenheid met hom is julle ook besny, nie met die besnydenis wat deur mense verrig word nie, maar met die besnydenis deur Christus, en dit bestaan in die wegneem van die sondige natuur van die mens. Dit het by die doop gebeur, deurdat julle toe saam met hom begrawe is. Deur julle verbondenheid met hom is julle ook saam met hom opgewek, omdat julle geglo het in die krag van God wat hom uit die dood opgewek het. Julle was dood deurdat julle gesondig het en deurdat julle sondige natuur nog nie weggeneem was nie. God het julle echter saam met Christus lewend gemaak, deurdat hy ons al ons sondes vergewe het. Hy het die skuldbewys met sy eise teen ons tot niet gemaak. Deur dit aan die kruis te spyker, het hy dit vir goed weggeneem. Hy het die bose magte ontwapen en hulle in die openbaar vertoon deur hulle as gevangenes in die triomftog van Christus mee te voer. Vrienden, is een geweldige rijk gedeelte, so ek probeer maar altijd saamtrek by die eerste vers, vers 6 daar so, en ek sal vir u wys in die verskillende vertalings met die volgende skyfie wat ons nou kan wys. En die een wat ons hier gehad het nou, is aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, moet julle in verbondenheid met hom lewe. En dan in die ou vertaling wat meer een letterlijke, amper direct van die Hebreeus af oorgesit is, en van die Grieks af in die geval oorgesit is, een soort van een meer letterlijke vertaling staan daar, soos julle dan Christus Jesus die Here aangeneem het, wandel so in hom. En dan the message, Eugene Peterson se weergawe, wat een bietjie meer dit contemporair dynamisch omskryf, hy sê, you received Christ Jesus, the Master, now live him. So
net om jou kop een beetje bij elkaar te zetten. En dan, mens kan heel jaar letterlijk uit die aantal verse uitprek, want dit is so rijkdom daarvan. So kom ek probeer deurgee wat in my kop gewerk het, en dalk help het jou ook een beetje, soos het vir my probeer wysheid gee het, of lig gee het. Een ding is om vir myself te sê is, verander jou posisie, verander jou perspektief. Soms op een zondag doen ek die inspiratie gedeelte by Sondagjoernaal, en ons gesels weer die week, en ek vraag, wat is die thema? En die persoon in WhatsApp vir my en sê, wat beteken dit om skuldvry te wees? Toe WhatsApp ek terug en sê, ek weet nog nie. Maar in my nalees oor die kwestie van skuldvry te als, kom ek toe interessant genoeg af op die leeshooste gedeelte, die verse wat ons nou gelees het, wat vandag voorgeskryf is reg oor die wêreld, as deel van die leesrooster, soos hulle dit dan noem, waardeur mens deur die Bybel werk. En as mens die gedeelte raak sien, dan kom jy achter, in daardie gemeente van Kolosse, was daar klaar sekere dwalings, wat die mense se gedagtes begin vasthou het. En om het eenvoudig te stel is, wat Paulus die aksent wil bring in die gedeelte, en van Kolosse wil deurgeef die gemeente daar, is om te sê, dit is slechts Jesus waaroor dit gaan. Die oomblik as jy sê, ja maar, dan sit jy iets by Jesus. Dan sit 'n godsdienstige reël, 'n godsdienstige wet, 'n tipe dogma wat nie nodig is nie. Die oomblik wat jy sê, Jesus en, dan sit jy iets by. Hy sê, dit is net Jesus. Moenie goed kom bysit nie. Soos die besnijdenis, wat hulle nou weer wil terugbring op 'n manier. Soos die ander argumente, en daar is verskeie van die goed wat jy in die verhale van Kolosseke achterkom, waarteen hulle die stryd gevoer. En in elke gemeenskap is daar aan mekaar die versoeking om te begin by Jesus en dan te begin voel, wow, maar dis nie genoeg nie, genade is nie genoeg nie, en dan sit ons goeders by. Paulus wil die aksent fokus en funksioneel vir ons maak om te sê, dis slegs Jesus, net Jesus. So ek hoop ons hoor net dit vandag, as jy net die uitstap vandag met die gedachte, dis net Jesus, dan is dit al alright. Dis net Jesus. Want dit begin die dag as jy vir Jesus aanneem. En die manier wat ek vir myself probeer verduidelik is om te sê, die oomblik wat jy vir Jesus aanneem, maak jy 'n posisie skuif. En wanneer jy 'n posisie skuif maak, dan verander jou perspektief, en daarmee verander jou passie, en daarmee verander jou prioriteite op jou. Nou daarom het ek daai prentjie daar gewys, want as jy die een hoek uit na die prentjie kyk, dan sal jy sien, dis 'n silinder, maar gooi jy 'n skadebeeld verder van dit, dan sien jy op die een kant 'n vierkant, en as jy jou posisie anders te sou skuif, dan sit 'n sirkel. Selfde ding. Maar jou posisie skuif, maak dit alles anders. Een jaar sê ek vir klomp mense wat hier by mekaar is in die kerk, stap net 'n slag buite op, en dis so 'n pragtige dag, maar stap net buiten toe en gaan kyk die wêreld onderste bo deur jou bene. Jy kan nog iets doen, dit mas baie keer. Ons sal nie vir julle lag as julle dit na die diens doen nie, maar die mense buitekant mag dalk wonder daaroor. Maar net die perspektief dat jy skielik alles onderste bo sien, of van jou rug af sien, of hoe jy dit ook al wil sien, verander met eens alles. En dis wat in Christus Jesus gebeur, vers 6. Aangesien julle dan Christus Jesus aangeneem het, en bekering beteken letterlik, jy maak die posisie skuif, jy draai om, dis is 'n deur wat op 'n skenier draai, hy draai in 'n ander rigting, dis wat bekering beteken. Dan wanneer jy skuif van jou eie sinnige, op sonde gefokuste leefstyle alles, en jy maak 'n posisie skuif, en wanneer jy in Jesus se kant is, het jy 'n totaal ander perspektief wat jy het. Jy sien net eenvoudig dinge anders. In een van die groot skuive wat gekom het is in die Bybelse tyd, het die woord Here, het, oh, dis nou al die staal so algemeen, onthou jy in die oude, had die ouders, was op die toilet deur gehad, dames, en aan die ander kant Here. Ek had gewonder of dit is waar jy vir God ontmoet, want ek het gehoor, Here, ek bedoel as kind, want ek het nou gehoor, Here is mos nou een groot woord. Maar dit beteken net hoe algemeen het geraak het, dit het meneer geraak. En in die Bybelse tyd het jy selfde dilemma gekry, dat wanneer die woord Here gebruik is, dit vir werkgewer, werknemer verhouding, die top gesag na die onderste lyn toe, of baas, slaaf verhouding. Wanneer dit dan met 'n klein letter geskryf word, Here, dan bedoel dit daai verhouding. Maar wanneer daardie woord Here of meester met 'n hoofletter geskryf word, dan beteken dit, dis die finale, die opper, die grootste gesag in die land. En in die Bybelse tyd was die grootste gesag in daardie wêreld, die Romeinse oorheersing, en dan het mense mekaar gegroet en gesê, Caesar, keizer, is Here. Antwoord,
Die keizer is die oppergesag, die grootste. En onthou in daardie kultusse van daardie tyd het die mense nader aan die keizer begin aanbid as God, Godheid. So wanneer die Christen in die posisie skuif maak om die Here aanneem, skuif hulle en sê, nie Caesar nie, maar Jesus is die Here, die oppergesagte, die een wat met 'n groot H geskryf word. Hy is die finale sê in my lewe, ek is slegs aan hom onderdanig, ek dien slegs hom. En dan moet jy verstaan, dat dit 'n totale effect gehad het, want mense kon hulle lewe verloor om te sê, daar's 'n ander gesag. Ons verloor nie ons lewe hier op grond van wat ons as geloof bely, meeste van die tyd daarom nie. Want ons samelewing het al redelik christelik verburgerlik geraak, maar, wel, ook maar tot op 'n punt. Maar stel jou in die posisie as jy in 'n land is, en jy sê nee, Jesus is die Here. En jy weet, hulle mag jou dalk doodmaak. Maar vriende, dis die posisie skuif. En dis die perspektief wat daar uitkom. Omdat jy goed nou vanaf die Here se kant begin sien. Dis wat Paulus hier dink ek probeer sê. En daarom beteken dit dat 'n mens daarmee erken dat hy die hoogste gesag het en soos ons geloof bely het dat hy aan die regterhand van God sit, dat hy die finale sê in my en jou lewe het. Kom ons verduidelik nog op 'n ander manier. Vroeg verjaar vlieg ek een Sondag Johannesburg toe, en hier stap 'n rugbyspan in die vliegtuig in. Hoe het ek geweet is 'n rugbyspan? Baie maklik, hulle het hulle klere aangehad. Sou ek daardie dag met my klere aangeloop het as ek hulle was? Nee, want hulle het die vorige dag verloor. Maar jy moet maar natuurlik jou borge in die goed adverteer. Maar ek dink, hier kom die verloorspan in, baie trots met hulle. Miskien hulle gehoop, hulle kan nog een of ander tyd. Ek sal maar nie sê wat 'n span het was nie. Maar in feite beteken dit, wanneer jy die posisie skuif maak, dan trek jy Jesus se span se trui oor jou kop. En of jy nou bloedneus geslaan word of wat ook al, jy speel in hierdie span, jy het hierdie perspektief, jy speel van hierdie kant af. Jy sien al die dinge van hierdie kant af. En dit maak het totaal anders. Daarom kan ons nie net met ons lewe aangaan soos ons aangaan nie. Want in Jesus maak ons 'n totale posisie skuif. Daarom sê Paulus, in verbondenheid met hom, in hom, moet jy nou Jesus leef. Want as hulle jou sien, dan sê hulle, so lyk Jesus. As jy vasgeloop voel, verander net jou posisie na Jesus se kant toe. Dink jy as mense in die spreekkamer daar met 'n mens kon gesels en dinge vanuit is, noem dit maar 'n slagoffermentaliteit uit die heeltyd beskryf, dan vra ek baie keer dat die persoon net sal opstaan en in die ander stoel gaan sit. Asof die persoon op Jesus se skoot sit. En dis eintlik waaroor dit gaan hier. As jy moedeloos is, skuif jou posisie om op Jesus se skoot te sit. As jy voel jou lewe voel sonder rigting en sonder passie, skuif jou posisie. Ek glo baie sterk dat ons fisiologie, ons teologie beïnvloed. So baie keer as jy vashaak, gaan terug na daardie geloofshandeling wat jou laat voel het, dat jy regtig in koneksie met God is. Vir party mag dit beteken dat jy weer op jou knieë gaan. Vir party beteken dit dat jy op jou grond voor die Here lê. Party mag dit beteken dat jy kers opsteek, dat jou hand op die Bybel sit, wat ook al. Maar skuif jou posisie. As jy enige gebrek of skaarsheid ervaar, skuif jou posisie na Jesus se kant. Wat is die Jesus posisie? Vers 9, in hom is die volle wese van God beliggaam, en in verbondenheid met hom deel julle in al sy volheid. Hy is die hoof oor elke mag en gesag. God is in Jesus. As jy vir Jesus raak sien, dan sien jy vir God. Dis wat Paulus hier sê. Jesus self het dit al gesê in Johannes. Sien my raak, dan sien jy die Vader raak. So die oomblik wat jy koneksie met Jesus het, het jy koneksie met die volheid van die God wat die heelal geskep het. Met ander woorde, met die volheid van hom wat al die potensiaal het, wat sterre, planete, al die goed laat akkumuleer en vermeerder, daardie selfde potensiaal is in Jesus.
die volheid van God, die volheid van voorziening, die volheid van genade, volheid van liefde. So wanneer jy met Jezus verbind, en dis wat Paulus hier sê, in verbondenheid met hom, met Jezus, deel julle in daar die volheid. So wanneer jy die positie skuif gemaakt het, ontvang jy al die seëninge wat Jezus ook beleef het op aarde. Mens vergeet het een bykie. Want ons kyk na ons goed wat ons kan beheer om die seëninge te sien. Maar wanneer jy posisie skuif maak en in God is, in Jezus is, is jy in God, is jy in die volheid, in die oorvloed. So jou posisie vertrek nie vanuit een plek van slagoffer wees nie. Jou posisie vertrek vanuit een God wat die oorwinning al reeds behaal het. En dis anders. As jy 'n vol bankrekening het, hanteer jy goed anders as wat jy 'n leeg bankrekening het. Maar partykeer is dit net op papier. Jy weet nie hoeveel in jou bank regtig is nie. Jy vertrou die bank se syfertjies vir jou. En wat se nul? Jy kan nog een bysit. Ek wil sê papier wat jy sien. Jy het nie die note almal nie. Maar jy vertrou en jy maak keuses op grond van daai syfertjies wat daar is. Want jy vertrou dis daar. Nou as jy vertrou en die posisie skuif maak en sê, die God van die heelal wat in alles voorsien, dat is jou bankrekening klaarvol. Daar kyk jy anders na goed, want dit verander jou perspektief. In plaas daarvan om te sê, ek hoor dit of dat, sê, my God het alles geskep, my God gaan ook my dagelikse brood gee. In plaas daarvan om te sê, ek het nie genoeg nie, sê jy, in God het ek reeds alles wat nodig is. Het kom tot my beskikking. Plaas daarvan om te sê, ek weet nie hoe die Here gaan sorg, hy sê jy, in God gaan alles ten goede meewerk, want ek is 'n verbonde in Jesus Christus. Verstaan jou perspektief skuif? Jy vertrek vanuit 'n basisse vertrekpunt van reeds gewen, reeds oorwinning, reeds oorvloed. Maar ons moet onsself aan mekaar daaraan herinner om dit te doen. En daarom die posisie skuif. Skuif net jou posisie. As jy van tevore op hierdie stoel gebid het, gaan bid net 'n slag op 'n ander stoel. As jy van tevore gesit en bid het, staan net 'n slag, of sak op jou knieën. Skuif net jou posisie. Want as jy dit skuif, gaan jou perspektief verander. Gaan alles verander. Want sê Paulus, ons het die volheid in Jesus, en Jesus het die volheid in God. En Jesus sê hy, vers 10, is die hoof oor elke mag en gesag. Dis die posisie wat jy nou het. Goed, die volgende punte ga ek hier so lang verduidelik. Is dit alright? Julle verstaan nou hierdie ene. Want die rest gaan nou eintlik daar uit. Die tweede is verander jou posisie, verander jou passie. Wat sien julle daar op daai prentjie? Party sien gesigte en party sien 'n kandelaar of 'n ding, nê? Kan jy 'n wynglas? Ja. Ek het hom gewonder toe hulle hierdie goed uitdeel vir my verjaarsdag, of ek 'n bottel wyn sou kry nie, maar toe maar. Maar kan julle almal altyd sien? Gesigte en elk. As jy dit eers gesien het, dan sien jy dit aan mekaar mos, nê? Is daar enige iemand wat disleksies is wat dit nie so sien nie? Moet vir ons nog 'n perspektief kan gee daarop. Hoekom sê ek passie? Ek verstaan passie as die geestelike energie wat jy het, waarmee God jou geseën het. Vers Kolossense 2 stel het, deur julle verbonde met hom is julle ook besny, nie met die besnydenis wat deur mense verrig word, maar met die besnydenis deur Christus, en dit bestaan in die wegneem van die sondige natuur van die mens. En nou, weer eens gesê, ek het 'n bietjie oor skuldvry moes praat, maar ek het nie dit al van tevore regtig so raak gelees in die tekst, en dit is dat ons sondige natuur ook weggeneem word. Die ding wat jy moet vasthou as die een kant van daai so tipe prentjie, is om te verstaan dat wanneer jy jou posisie geskuif het, dan verander jou passie, dan verander nie net die feit dat Jesus die sonde op hom geneem het, die straf daarvoor gedra het, dit was 'n groot ding. Maar wat hierdie gedeelte sê is, dat hy ons menslike aard ook verander. Jou natuur verander, jou gewilligheid om die sonde en op jouself te fokus verander. Dis 'n baie dieper ding as wat jy ooit gedink het. Nooit weer, nadat mense vir Jesus aangeneem het, lees jy dat die Bybel daarvan praat dat hulle sondaars is nie.
So jy moet asseblief nie weer bid, ek arme sonder, as jy klaar vir Jesus aangeneem het. Jy is een verloste in Jesus. Jy is een oorwinnaar in Jesus. Jy het die volheid van God in Jesus. Jy is nie meer een sonder nie. Jy mag by tye sonde pleeg. Maar gaan terug in jou posisie deur te bely. Want hier staan, jou natuur, jou aard, jou passie, met ander jou gewilligheid om die energie te hê van wat van Godse kant afkom en Godse hart te leef, dit is nou dit. Asseblief, julle moet daai ding baie diep vashou. Want anders gaan jy res van jou lewe weer eens vertrek vanuit die ander kant arme ek effect, terwyl aan hierdie kant sê God, jo, maar saam met my is jy meer as oorwinnaar. In my, in hierdie posisie, wat gebeur het. En dit verander jou om dan passievol, antwoord met 'n ander gerigtheid na alles te probeer kyk. En toe ek nou probeer dink hier oor, toe sit nou juist die dag wat die stortreën uitsak, en ek staan onder die afdak, die middag is so net na 4, so 4:15, 4:20, staan ek op my selfoon en wag vir Wilma, die hek is oop, want ek wil die kar gebruik, daai kar gebruik, en ek staan en lees my e-pos, en so in die hoek van my oog uit, sien ek een man stap in die reën, maar sonder 'n sambreel, en sonder 'n reënjas. Hy stap met 'n netjiese aktetassie, netjiese baadjie, kaalkop in die reën, sopnat. Ek dink aanvanklik eers daaroor nie. En later besef ek, maar die man is op pad na die taxi staanplek, wat seker so 500 plus meter daarvan af is. Toe Wilma kom, toe sê ek, wel, ek moet eers hierdie ou oplaai. Hoekom moet hy so nat reën? Nou ja, ek het hom toe nie in die hande gekry nie, want ons taxis is mos die beste kliëntediens wat jy kan kry. Hulle stop orals, waar kliënt is. So, waarskynlik het dit gebeur, ek hoop maar so. Maar iets in my het net geroer. Hoekom sal iemand wat in 'n minder bevoorregte posisie as ek is, net nat reën? Maar vanuit hierdie posisie uit, sou ek vere gevoel het vir daardie persoon. Maar omdat Jesus my passie verander, doen ek toch die moeite. So nou ga ek een boek skryf vir beurde kansen, want ek kon een kans gehad het om die ou te help. Maar net om jou bewust te maak, van tevore sou goed jou nie pla nie. Maar nou is jou passie anders. Hoekom? Want jy werk met die hart van God. Jy werk vanuit die hart van God. Jy wil ander energie gee. Want jy het ander energie, die liefdesenergie. Laaste ene, verander jou posisie, verander jou prioriteite. Vers 12, deur julle verbondenheid met hom, is julle ook saam met hom opgewek, omdat julle geglo het in die krag van God, wat hom uit die dood opgewek het. Wat ek hier lees is dat ons prioriteite is nou nie meer net aardse prioriteite, nie net survival mode nie. Ons werk uit 'n ander perspektief, want ons is in Jesus al klaar die dood opgewek. So as jy sterf, is dit maar net die aardse voltrekking van wat klaar met jou gebeur het, want jy is eintlik op pad om op te staan. Want in Jesus is dit al klaar. Maar ons moet nou net fysies, fysiologies deur van hierdie goed gaan. En dit beteken dat wanneer ons ons lewe aanpak, moet ons dit doen met Godse krag en Godse wapens. Met die wapens en krag wat bestaan vanuit die opgestane lewe. En vir my is hier van daardie wapens plan B. Plan B beteken net bid. So in 'n sekere sin moet plan B altyd plan A wees. Om een voorbeeld te noem. Norman Vincent Peale, een van sy boeke oor The Amazing Results of Positive Thinking, skryf van 'n vriend van hom in die naam van Jim Johnson. En Jim moes 'n hotel red wat besig was om onder te gaan. En al die ander bestuurders het al te vergeefs probeer. En toe kom Jim in. En Jim het besef, hy moet nou iets anders doen. En elke aand op pad huis toe, uit Harrisburg, uit waar hulle was, het hy oor die rivier gery na die een van die heuwels wat rondom die stad is. En daar het hy gaan parkeer en sit en bid vir 20 minute. Hy het gebid vir die hotelgaste wat hy so min of meer kan sien daar
deur die vensters. Hy het gebid vir die hotelpersoneel en hulle families. Hy het gebid vir die leveranciers wat besigheid doen. Hy het begin bid vir die omgeving daar, vir die stad en sy mense. Nie lang geduur nie voor die situasie by die hotel begin verbeter het. En aardig te nieuwe vertrouwen die angst van mensen begin verplaas, het daar meer creativiteit gekom, het daar meer manieren gedink om gasvrij te wees, meer warmte gegeer. En die geest het hulle gehelp om nieuwe manieren van dink en doen te wee, vanuit neemendheid op die eind. En nie baie lang daarna nie, het die hotel een merkwaardige herleving begin beleef. Norman Vincent Peale skryf dit toe aan Jim Johnson sy gebede. Hy eindig die story so met die woorde: "If the prayer of one man could transform a hotel, think how the prayer of one nation could transform the world." Wanneer laas het jy hier teen die berg uitgery en net vir Gonsbaai en die omgeving in Afrika gebid? Verander net jou posisie. Betref jy hulle bly al reeds hoog op? Gaan net 'n bietjie hoër. Onthou julle nog die dag toe ons die kruis ding oploop gehad het, die gebed daar? Skielik was het anders as wat jy hier bid. Selfde God, maar net ander lokaliteit. Ons gaan nie iets organise nie. Maar as jy regtig moedeloos voel in jou besigheid en jouself en alles, verander net jou posisie na die Jesus-posisie. Want die interessante is, as jy dit verander, verander jou perspektief, verander jou passie, jou natuur en jou prioriteite. En wat ons eintlik like, is dat in aarde genoeg verander jou situasie. So, verander net jou posisie na Jesus. Hoe moeilik kan dit wees? Is net 'n, ag, ek kon nooit dans hier. Is dit 'n two step of a one step? In elk geval, is net 'n tree. Goed. Amen. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie dat u vir ons die genade van u woord gun. Dat ons die liefde van gelowiges en familie en vriende kan ervaar. Dat ons kan weet dat u al klaar die posisie skuif gemaak het en ons net hoef te volg. Help ons asseblief. En Heilige Gees, vat ons baie keer in ons kraag en skuif ons dan onsself as ons so sukkel. Asseblief. Dankie vir u woord wat vir ons help om hierdie goed raak te sien. Om weer met vertroue in te gaan, om weer te kan bid. En daarom bid ons vir ons land en sy mense, ons bid vir die wêreld. Ons bid vir u teenwoordigheid, dat mense dit al hoe meer sal raak sien. Al hoe meer sal beleef. Totdat u weer kom. Amen.